Hoe lank gaan jy nog wag voordat jy besef dat jy eintlik 'n ekstra inkomste benodig? Jy kry elke maand jou salaris, maar die salaris is net te min. Ek is Melzyn en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en die geld wat ek gekry het, kon ek skaars mee uitkom. Jy sit nou dalk daar by jou werk en jou salaris is alreeds op. Jy moet maar half skraap alweer deur die maand. En soos julle weet, het die petrol alweer gister opgegaan, wat beteken die kos, die kruideniersware, klere, alles gaan styg alweer. Maar weet jy, daar is al reeds meer as 8000 mense in Suid-Afrika wat besef het dat hulle ekstra inkomste benodig en wat dollars verdien van hulle selfone af met 'n stelsel wat al klaar vir hulle gemaak is. En die bonus is, jy het nie eers ondervinding nodig nie. Wat sal dit nie vir jou beteken as jy vandag 'n $300 sale maak nie? Dit is amper R5000 wat jy vandag in jou bankrekening het, terwyl jy nou daar by die werk sit en jou salaris is al reeds op. Sit vir my gratis in die comments, want ek wil vir jou 'n gratis gids stuur hoe jy kan sien hoe jy ekstra inkomste kan verdien en deur die maand kan kom.